Goeiedag liefde en welkom terug by ons oordeenkendheid saam van my pastoor Retief Boysen en die hele beleefspan. Dit is so groot voorreg om saam julle tyd te kan spandeer in God se woord. En voordat ons aangaan met hierdie week se reis oor bekommernis, wil ek jou graag uitdaag. As jy nog nie deel is van hierdie kanaal, as jy nog nie subscribe het nie, wil ek jou so graag vra asseblief klik dan daai subscribe knoppie. Ons trek op hede op so 2970 subscribers en ek hoop hierdie week kan ons 3000 slaan en dit help so baie as jy hulle subscribe en die kommentare wat jy los en dan nog meer as jy die video's deel met ander mense. Dit is vir ons fantasties dat die woord van God so kan uitkom. Maar vandag wil ek aangaan en ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik die voëls in die lug dop te hou, né? Ja, daardie eenvoudige, vrolike diertjies wat nie enkele dag in angs leef nie. Hulle is so weerloos, hulle is so klein, maar tog hulle leef nie in angs nie. Kyk, hulle is versigtig, maar hulle is nie angstig nie. Hulle bou nie spensies nie, hulle het geen voorraadkamers nie en tog het hulle altyd genoeg. Nou dink 'n bietjie hieroor. As God vir hulle sorg, hoeveel te meer sal hy nie vir jou en vir my sorg nie. Nou kom ons lees gou saam wat sê Jesus self vir ons in Matteus 6 vers 26. Hou die voëls wat daar vlieg dop. Hulle saai nie, hulle oes nie en hulle maak nie in skure bymekaar nie. Dis onnodig want julle hemelse Vader gee aan hulle kos. Besef julle dan nie dat julle vir God nog baie kosbaarder is as hulle nie. Geliefde, Jesus wys vir ons iets diep en baie eenvoudig hierso. Hy wys vir ons dat God is 'n Vader wat sorg. Hy wys nie na ingewikkelde teologie wat moeilik is om te begryp nie. Hy wys na die voëls van die lug. Hulle vlieg vry sonder vrees en dit is juist daar waar ons geestelike waarheid kan ontdek. Jou hemelse Vader, hy is getrou. As jy bekommerd is oor jou finansies, oor jou werk, oor jou kinders of oor jou toekoms, hoor vandag Jesus se stem en hoor wat sê hy. Hy sê kyk op, kyk na jou Vader, kyk na die een wat sorg en hy sê dat God vergeet nie van ons nie. Hy sien ons, hy sorg met meer liefde as wat ons ooit kan verstaan of begryp. Die voëls is vir hom belangrik, maar jy en ek is vir hom soveel belangriker, soveel meer kosbaar. So wat 'n bekommernis hou jou vandag vas. En hoe kan jy dit oorgee aan 'n Vader wat jou nooit in die steek sal laat nie. So prakties, ek wil jou uitdaag om vandag net vir 'n paar minute, as jy nou vanaand hierdie oordeenking kyk, gaan doen dit dalk môre, maar as jy nou al vroeg vanoggend dit gekyk het en nog voorwerk, gaan sit dalk buite of naby 'n venster en dan kyk jy doelbewus rond. Kyk na die voëls, na die bome en na die natuur en dan herinner jy jouself, God sorg vir elkeen van hulle en hy sal vir my ook sorg. En dan skryf jy 'n kort gebed neer waarin jy lys jou bekommernisse. Jy lys die dinge wat jou besig hou, wat jou brein in daai spiral gedagtes en dan gee dit oor aan jou hemelse Vader. Jy noem daai dinge by die naam. En dan deel jy dalk vandag met iemand, net 'n getuienis, 'n kort getuienis van hoe God al voorheen voorsien het in jou lewe. Geliefde, ek wil jou net uitdaag en ook net aanmoedig. Die kommentare wat ons kry op die video's is besonders, maar dan is daar mense wat vir ons e-posse stuur en boodskappe vir my persoonlik stuur wat getuig van hoe God radikaal dinge in hulle lewens al verander. Net in die laaste paar weke deur 'n nuwe ritmes te kom waar hulle bid en die Here vra vir vrede en hulle bekommernisse vir hom vat. Geliefde, as jy die Here vertrou met hierdie dinge, kan ek jou beloof, hy gaan vir jou deurkom. Maar ek wil jou nou uitdaag, maak saam met my hierdie volgende geloofsverklaring. Sê, my hemelse Vader is getrou, ek is vir hom kosbaar en hy sal vir my sorg. Geliefde, wanneer ons na ons Vader kyk, begin ons vrede ervaar. Môre gaan ons kyk na nog iets wat Jesus sê om op ons geloof te fokus. Hy gaan vir ons ek gaan vir julle iets wys oor wat Jesus sê oor hoe ons daai fokus skuif na ons geloof en hoe jou geloof die krag het om jou vrees te oorwin. Ek hoop ek sien jou môre hier saam met ons en baie dankie vir almal wat like, share en subscribe en ons kan nie sonder en ons waardeer julle so baie. Kom ons bid saam. Vader, die hele tyd terwyl ek gesels, dink ek aan die liedjie God sorg vir die mossies. Dis daai liedjie wat geskryf is op hierdie gedeelte van Matteus 6. Vader, dat u kyk na die voëls, u kyk na hulle en dan weet ons hulle is so 'n weerlose diertjie en tog sorg jy vir hulle. U beklee hulle met skoonheid en u gee vir hulle wat hulle nodig het om te lewe. En tog lewe hulle nie met angs en vrees nie. Here, mag ons opkyk na ons hemelse Vader en weet dat hy is 'n God wat sorg. Vader, vandag gee ons bekommernisse, ons vrese, ons angs, alles onseker en al die dinge wat buite ons beheer is, gee ons nou vir u. En ek vra Here dat u dit sal optel
dat ons bereid sal wees om dit te noem by die naam. My Vader, soos U daai dinge optel en daai ruiltransaksie vind plaas waar ons bekommernisse gee vir U en U gee weer vir ons vrede, bid ek Vader dat ons sal wandel in daai vrede. Dis my gebed in die absolute mooi naam van Jesus Christus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat jy inskakel saam met ons. Gaan in vrede. Totsiens.